Maar Vrydag was 'n werkersdag, 'n vakansiedag, 'n rusdag. Niemand was veronderstel om te werk nie. Wat het jy nogal gedoen, Rob? Ek het my huis skoongemaak van hoek tot kant, uitgestof en afgevee en vloere gewas. En ek is nie rot nie. Ek is 'n baie gesofistikeerde muis. So Vrydag was jy 'n stofrot. Skaam vir jou, ek is baie skoon, nie soos jy nie. Kyk hoe koek jou hare en alles sit daarin vas. Oeh, gids, wat was dit? Oeh, ek het geen idee nie, oor daar's 'n beuk. Skaam, vandag word ons chops. Wel, gaan kyk jy. Is jy nie veronderstel om een of ander dag in my te wees en te sak hier in die huis? Ja, want daar's niks. Voor ek skrik nie. Ja, maar dit geld vir 'n uil en 'n kat. Nie 'n dier wat kraak nie. Gaan kyk jy, Snoekie. Ons kort eers 'n plan van aksie. Vat 'n pot en slaan die boef oor sy kop. Nee, net om mis ek. I don't wanna die. Ek is maar 'n A2 lammetjie. Nee, jy gaan nie doodgaan nie. Hou vas, ek het die oudrinte in my sak. Dit sal hom wegjaag. Stomp die boef, wat maak dit saak, hoe hy ryk rot? Dan is daar net een manier. Ons bank kan ons nie keer nie, stap jy voor. So wat, moet ek nou die stapsoldaatjie in jou story wees? Nee, maar jy is ons Jesus se stapsoldaatjie. Maar weet julle wat? Jesus weet dat julle bang is en hy fluister dan, moenie bang wees nie, want hy sal julle help. Die Bybel sê Jesus is ons helper, so volgende keer, as julle bang voel, vra net dat Jesus julle help. Altyd. Dit laat my dink aan 'n liedjie. Jy is nie bang vir die donker, want die lig.